Die stemgodin. Dit was van jongs af baie duidelik dat die beproewing van armoede, selfs sporadiese hongerte, die traject van selfdienende lewe ver vooruitgegaan het. Al was daar die emosionele warmte van 'n ma wat haar gretig teen volwasse borste vasgedruk het, was daar die begeerte na meer, altyd meer. Sy, die jongste van 14 kinders, was haar ouers se oogappel, die spesiale een van die klomp. 'n Wonderkind met onvervalste goddelike talent. Hulle sou in 'n piepklein huisie woon, maar gevul met onvoorwaardelike liefde, spontane lag. Maar daar was altyd daardie hinkering, daardie soek na toekomstige kompensasie. Die hand-me-downs van ouer susters, die klere dof en vaal, was 'n vernederende ervaring. Just not good enough. Seker verstaanbaar tot op 'n sekere vlak. Maar die ruiltransaksie vir armoede moes in later jare tot in die miljoenste mate gekompenseer word. En niks minder as dit nie. In later volwasse jare sou sy honderde pare skoene in vertrekke wat groter as haar ouerhuis was, opgaar. Onder deftige, gedempte ligte, soos in die utopia van reuse Gucci, Harrods, koninkrykswinkels. Skakerings van pink, skakerings van blou, skakerings van elke liewe kleur onder God se volmaakte son. I don't have the shade I'm looking for, sou sy in onvergenoegde toon haar misnoë bekend maak, vererg wegloop van die skoenrykdom wat vele se leë ma kan voed. Dat daar niks in haar groteske skatkamers is wat nie met die bedrieglike mammon bekom kan word nie. Een vingerklap, totale kits satisfaksie. Enkele sekond van duidelike vervulling. Sy sou miljoene bekoor voor tallose wêreldwye skares, die offer van betowerende stemoktawe bring. Haarself verlustig in die aanbiddingsarms wat bo liggame sou uitstyg. I love you all so much. I do. Sou emosionele uitinge miljoene vanuit reuse verhoë bereik. Groen, swaar gegrimeerde oë, gevul met opgedamde trane, totaal en al aangedaan. Die vertaling: Ek geniet julle aanbidding. Dit vul my ego. Hou aan, hou aan met die eerbetonings van my gawe. My mens wees. Ek is dan self in God. Weet julle nie? En so sou sy wel die aanbiddingsmanifestasie van miljoene wees. Haarself later in die boos donkerte van Lucifer se speelgrond bevind. Doen wat jy wil. Jy's 'n god. 'n Objek van aanbidding in die oë van der miljoene. Weet jy nie? Sou sy sissende, verleidelike stem toenemend in ontvanklike ore fluister. Vir haar gee waarna 'n vleeslike hart smag. Gemaklik, vreesloos, sonder ontzag vir die een wat die gewer van elke goeie gawe is. Die een wat lewens in die holte van 'n ewige hand hou. Hoogmoed haat. 'n Nebukadneser op al vier kan laat loop soos 'n dier, gras vretend. Erken dat ek God is. Maar die stem sou eenkant gestoot, weggestamp word soos 'n lastige, irriterende kleuter. Die stemgodin nou met bleek gelaat, gelouterde blik en stywe, onbeweegbare liggaam op onderhoudstoele, haar pyn uitbasyn. I miss you so much and hope to be on the stage soon, even if I have to crawl. Die uitroep van 'n wanhopige, tog vasberade gees, dat sy in die smeltkroes van ellende sal uitroep na die een wat die gewer van alle goeie gawes is. 'n Selflewe agter te laat om 'n nuwe lied vir hom te sing.